Ons wil wel een speciale beroep op u doen in hierdie tyd wat ons in lockdown is. Soos u weet is kerke toe en dit beteken dat ons nie noodwendig die inkomste kry wat hierdie dienste moontlik maak nie. So ons wil vra of u ons kan help op die volgende manier. Elke keer as u een video kyk of een uitsending kyk of u dalk vir ons een 10 rand liefdesoffer kan doen deur Snapscan, Zapper of u kan op ons app gaan deur enige van die platforms. Dit gaan maak dat hierdie diens kan aanhou uitgaan en mense se lewens impak. Baie dankie vir die van u wat alreeds gee en alreeds bydra. U goeie werk en u bydraes maak dit moontlik dat mense se lewens verander word. Baie dankie. Hi. Baie welkom by vanoggend se oordeenking. Ek is Leon, dankie dat jy by ons inskakel. Ek hoop dat jy 'n great maandag sover het, dat jy dit nog geniet en dat jy veilig is. En soos jy weet, ons is besig in die boek van Genesis en ek wil graag met jou deel Genesis 23 vers 3 tot 6. Sê, toe het hy met die begrafnisreëlings begin. Hy is na die Hittite toe en het vir hulle gesê, Meneere, soos jy weet, is ek maar 'n vreemdeling tussen jy en besit ek geen grond nie. My vrou is dood en ek wil haar graag begrawe. Vandag vra ek jy 'n stukkie grond vir 'n graf. Die Hittite het toe vir Abraham gesê, Dit is goed so, meneer. U is soos 'n prins van God tussen ons. U kan die beste grond kry. Ons wil almal hê dat u vrou begrawe. Ons ken u en ons weet dat u naby aan God lewe. Wat interessant is, is die feit dat die Hittite nie in God geglo het nie. Eerder het hulle baie gode gehad, die hoofgod van hulle was, het gelyk soos die beeld van 'n bil, amper soos Taurus wat ons om vandag ken. En hulle het geglo in baie gode en nie geglo daar's een God noodwendig nie. Maar wat ons moet lees hierso is die manier hoe Abraham geleef het. En hulle het God sien werk in Abraham se lewe. En hulle het beleef hoe Abraham hierdie prins van God is. En hulle erken sy God. Hulle erken die God van Abraham deur die manier hoe hy leef, deur die seëning wat op sy lewe is en die manier hoe hy met die mense is, die manier hoe hy die om hom hanteer. So Abraham, soos hy sê, ek is maar 'n vreemdeling tussen julle, ek het nie eens grond hierso nie. Abraham is hierdie ou wat hierso tussen al hierdie mense is wat vreemde goed aanbid en. En dan sê hulle iets verskriklik mooi. Hulle sê ons weet dat u naby aan God leef en hulle sê jy is so in harmonie met ons. En dis net iets vir my en vir jou. En baie keer voel dit ook vir ons en ek sê dit gereeld, ons bly op 'n plek waar ons voel partykeer ons is omring deur mense wat nie die Here dien nie, wat nie glo wat ons glo nie, wat mekaar stief en sleg hanteer. En dan is ons geneig om bietjie te onttrek en hierdie mense te vermy en hulle nie te groet nie en jy weet, hulle te ignoreer en te maak of hulle nie bestaan nie. Maar dan sien ons iets hier van Abraham en die manier hoe hy hierdie mense hanteer het. Hy het hulle so hanteer dat die dag wanneer hulle vir iets vra, dat hulle vir hom sê, verseker, ons gee dit vir jou. Ons sien hoe jy leef en hoe jy ons hanteer en hoe lief die Here jou het en hoe hy jou seën. So, jy is 'n prins van die God wat jy aanbid en hulle gee dit dan vir hom. Hierdie mense ken nie die geskiedenis van God nie, hulle stel nie regtig belang nie, hulle het soveel aan die gode, maar net deur Abraham se leefwyse maak hy dat hierdie mense God erken. Maak hy dat hy oor die weg kom met hulle. En ek en jy is veronderstel om so te leef in hierdie harmonie. So ingesluit in God, maar sy plan vir ons lewe so uit te leef dat ons die mense om ons beïnvloed. Dat hulle selfs vir my en vir jou sal sê, ons ken nie hierdie God van jou nie, maar die manier hoe jy ons hanteer, die manier hoe jy leef, die manier hoe jy met die mense om jou is, maak dat ons vir jou wil goed wees. So kom ek en jy maak 'n verskil daar waar ons is. Dat mense God erken deur die manier hoe ons hulle hanteer, die manier hoe ons sy liefde uitbeeld teenoor hulle. Kom ons bid saam. Vader, ons loof en ons prys U naam. Here, ons sê net vir U dankie vir U liefde. Here, dankie vir U genade, dankie vir U goedheid. Here, dankie ook dat U ons die vermoë gee om dit te kan uitleef. Here, dankie dat ons die om ons kan beïnvloed. Dankie dat mense U kan erken net deur die manier hoe ons hulle hanteer. En ek bid regtig, Vader, vergewe ons daar waar ons partykeer neerkyk op mense, waar ons mense soms stief hanteer, waar ons mense soms nie groet nie of waar ons dalk soms selfs hoogmoedig is. Here, ek bid regtig dat U ons die vermoë sal gee en dit by ons sal opskerp, Here, dat ons U naam sal uitdra daar waar ons gaan, Here, dat mense U sal raak sien deur die manier hoe ons optree. Ons loof en ons prys U vir dit alles in Jesus naam. Amen. Ons sê, jy moet 'n wonderlike dag verder hê. Skakel môre oggend weer saam ons in en gesels ons verder. Totsiens.